Hoofnuus vanaand, versoening en eenheid bepleit op Versoeningsdag met verskeie saamtrekke wat gehou is om die nasionale vakansiedag te vier. En die feestyd is amptelik hier met feesliggies wat die aankondiging in George in die Weskaap beklemtoon. Goeienaand en baie welkom by die nuus in Afrikaans. Ons hoop jy het 'n heerlike Versoeningsdag geniet. En tydens die nasionale Versoeningsdag herdenkings het president Cyril Ramaphosa gevra dat die beginsels waarop die land se demokrasie gebou is, versoening en eenheid op die dag gedenk word. Ramaphosa het by die Ngome Museum Ngutu, KwaZulu-Natal gepraat. Ngutu is waar die slag van Bloedrivier op 16 Desember 1838 plaasgevind het. Tydens die groot trek het voortrekkers vanaf die Kaap na die binneland en KwaZulu-Natal gemigreer om weg te breek van die koloniale regime van die Britse Ryk. Op 16 Desember 1838, na die slag van Bloedrivier, het die voortrekkers onder leiding van Sarel Silje 'n gelofte aan God afgelê om die oorwinningsdag jaarliks as 'n dankseggings- en sabbatsdag te herdenk. Op die dag het sowat 470 voortrekkers 10.000 Zulu-krygers onder koning Dingaan se bewind verslaan. In 1994 het die voormalige president Nelson Mandela die nasionale vakansiedag gehou, maar herdoop tot Versoeningsdag. Die bedoeling daarvan was 'n simboliese oorbrugging van die verlede om nasionale eenheid te skep. This year we return to this place not to reopen old wounds, but to reaffirm our promise to future generations that South Africa shall never again be divided by hatred, by injustice, by discrimination, and by exclusion. Terwyl die president by die Nkomo Museum gepraat het, het honderde Afrikaners by die Bloedrivier Monument saamgetrek. We wish to recognize and support you all as participants in a shared future and a constructive attitude, and we expect to be recognized as such as well. Die regering het ook vir eenheid onder politieke partye gevra. The GNU, we are united under the leadership of President Ramaphosa. And those ones, it's fine to dream, but this is our president that will lead us until 2029. We choose cooperation, unity over division, and service over self-interest. Ramaphosa sê versoening beteken nie om die verlede te vergeet nie, maar om genesing te vind en 'n beter toekoms te bou. Terwyl Versoeningsdag herdenk word, het verskeie politieke partye gemengde gevoelens oor die openbare vakansiedag uitgespreek. Sommige het die herdenking van die dag verwerp, uitdagings soos ongelykheid, armoede en grondoneiening as redes daarvoor aangevoer. Ander politici het weer 'n beroep op Suid-Afrikaners gedoen om as 'n nasie saam te staan en patrioties te wees. To celebrate under these conditions dishonors the sacrifices of our ancestors who gave their lives in pursuit of justice, humanity, and self-determination. We therefore call for bold political action, including the immediate expropriation of land without compensation as a necessary step toward economic justice and genuine freedom. The message of the EFF on this day of reconciliation is clear. Until apartheid crimes are fully prosecuted, until victims receive meaningful truth and justice, and until land and economic power are given to the people, reconciliation will remain a false promise imposed on the oppressed. On this Reconciliation Day, let us honor the courage of South Africans who continue to believe in our democracy and who use their voice and their vote to build a better future. So let's commit ourselves to a South Africa united in its diversity. PAC leadership was given a fresh mandate at its National Congress in Gqeberha a few days ago to unite the people. There is no better way to reconcile
than to first unite among ourselves as compatriots, and the rest shall follow. The IFP believes that meaningful reconciliation must be grounded in justice, inclusive economic participation, respect for the rule of law, and strong people-centered governance. Reconciliation is not an event of the past, it is an ongoing responsibility. Reconciliation Day and the annual commemoration of the 1838 vow are not in contrast with but complementary to each other. Both are possible, commemorating our vow and heritage and striving for reconciliation and respect for all cultures. Nog van die dag se nuusgebeure volg net hierna, bly by ons. Die humanitaire hulporganisasie Gift of the Givers bied 'n reddingsboei vir droogte geteisterde boere van die vlaktes naby Mossel Bay in die Wes-Kaap aan. Hierdie boere gaan reeds sedert 2015 gebuk onder droogte toestande. 'n Vragmotor met veevoer en kospakkies vir boere en hul werkers is na die gebied gestuur. Die droogte hier duur al meer as 'n dekade. 'n Groep boere het in die tyd duisende diere verloor. Die donasie is regtig, dit gaan 'n verskriklike verskil maak. Dis regtig kon nie op 'n beter tyd gekom het nie. Net om 'n bietjie asem te kan skep en veral net my vee aan die lewe te kan hou en voort te beweeg, en as ons kan deurdruk tot reën kom, dit is daar's nie woorde om te beskryf hoe dankbaar ek is vir dit. 35 ton aartappelmoere en lucern, geskenk deur 'n medeboer in die Vrystaat, is nou afgelewer. Vir die eerste keer in 'n lang tyd ervaar hierdie boere 'n mate van verligting. In tye van nood is dit belangrik om saam te staan. And here I am, and it's actually heartbreaking to see. Seed potatoes that was to be marketed, and we didn't market all our seed potatoes. It was left over, and I thought it's a good idea to give it to the sheep farmers. They treated us well, so you know what, it's just fair to help other people that are in trouble. So we Gift of the Givers has intervened today, where we've donated lucerne bales and a super link of potatoes to last the farmers for a month in terms of providing feed for the animals and just to give them some financial ease over that period. You can see the great celebrations here. They came out with their families, with the kids. Vir plaaswerkers bring die hulp 'n ligpunt met hoop op 'n goeie Kersfees. Die afgelope tyd het ons swaar gekry met die droogte hier rond. Dat is nou afgelope 10 jaar wat die reën maar nie kom nie. En ons almal trek swaar, dis nie net die werkgewers die ons werkers voel dit ook. En julle kry die kospakkies en dis vir Kersfees, hoe voel julle? Ja, opgewonde. As we hoop vir die lewe vorentoe. Dit gaan weer 'n wonderlike Kersfees wees en dankie vir Gift of the Givers. Die hele tuinroete en Klein Karoo staar tans 'n waterkrisis in die gesig. Verskeie dorpe, waaronder Nysna, George, Plettenbergbaai en Oudtshoorn, het hul waterbeperkings verder verskerp. Met die streek wat besoekers oor die feestyd verwelkom, doen munisipaliteite 'n beroep op sowel inwoners as vakansiegangers om bewus te wees van die situasie en water spaarsaam te gebruik. Tanya Krause, SAK nuus, Mossel Bay in die Wes-Kaap. Die Korana-stam van die Khoi en San mense het vir die eerste keer voor die kommissie oor Khoi-San aangeleenthede in Kebega verskyn. Dit word as 'n deurslaggewende stap beskou om hulle kultuur, identiteit en erfenis amptelik te erken. Die byeenkoms word ook as 'n belangrike oomblik gesien om hulle voorouers te gedenk wat om die behoud van hulle tradisies geveg het. Die hoofdoel van die kommissie is om inligting oor die Khoi en San mense se kultuur in te samel wat 'n belangrike stap tot erkenning is. Die ondersoek beoog om die nodige data en informasie in te samel wat verband hou met die gemeenskapsstrukture. As daar 'n oorhoofse of sambreelstruktuur is, wil ons graag daai inligting bekom. Ons wil weet wie is in beheer daar, ons wil weet wie is in die leierskap. En dan wil ons ook weet, hoe verstaan die Korana
hulle eie gemeenereg, hoe verstaan hulle eie gebruike, hoe verstaan hulle eie kulturele erfenismanifestasies. Die Khoisan bestaan uit 5 groepe: die Korana stam, die Kaapse Khoi, Nama, die Boesman en die Griqua stam. Die geskiedenis is baie duidelik dat die eerste mense wat hulle lewens verloor het vir die grondreg wat hulle ontneem was, die identiteitsreg wat ontneem was, is dat ons nou bymekaar gekom het as gemeenskappe en ons wil ons laat restore, ons wil ons kultuur uitoefen, die vraag rondom land gaan natuurlik opkom. Die bevindinge van die kommissie gaan aan die Departement van Samewerkende Regering en Tradisionele Sake voorgelê word. As ons genoegsame data en inligting versamel, sal dit die kommissie in staat stel om dan te gaan sit en die aanbevelings te skryf vir voorlegging aan die minister, wat dan die besluit sal neem of erkenning toegestaan word al dan nie. Die kommissie sittings vind tot Vrydag agter geslote deure plaas. Die feesseisoen is amptelik in volle swang in Gqeberha met vakansiegangers wat stroom na die strande. 16 Desember is nie net Versoeningsdag in die stad nie, maar word deur baie beskou as die begin van die feeslikhede. Die Departement van Bosbou en Visserye het ook die strande besoek om te verseker dat almal bekwaam en gestremd die somer die see kan geniet en ook aan vissery vereistes voldoen. Intussen geniet strandgangers die son, sand en branders. Vir Alicia Daniel is dit 'n besonderse somer. Met die nuwe mobiliteitsmat en rolstoel het 'n heel nuwe wêreld vir haar oopgegaan. Oh, it was fantastic. I don't know when last have I been into the waves because I can't swim, and it's such a pleasure to be in the water. Yeah, if my daughter didn't ask for a chair to sit on, I wouldn't have been in this thing now. Yeah, because we didn't know, and then the lifesavers said they could give me this thing to sit on, to get into the waves. Hierdie inisiatief is by Happy Valley van stapel gestuur en gaan na meer Suid-Afrikaanse strande uitgebrei word. There was a time, I think, that you will all recall, maybe you were not old enough at that time, when, these beaches, we didn't have access to these beaches as people of color. There was blancas and ni blancas. But today you see everybody on the beach, young, tall, short, different colors, all enjoying it. And we are pleased that we've given an opportunity to the differently able to also enjoy this wonderful ocean. Strandgangers was beïndruk met die polisie sigbaarheid en netheid. We are here as a choir of the church, and we feel safety because the police is around here. I think arriving here this morning, I must say, first of all, they busy cleaning up. That was a big thumbs up from my side. Seeing the lifeguards on the beach, that was another big one that I say good stuff because we have a lot of kids here. In general wise, the security's presence here, seeing the Metro Police around here. Die provinsiale regering nooi almal na die Oos-Kaap. This is a festive season, time for love, time for caring, and we are welcoming all the tourists to the Eastern Cape to come and enjoy our beautiful sea as the Eastern Cape. Eastern Cape is beautiful. It is for you to explore. Die Nelson Mandela Bay Metro beloof ook dat alle strandgangers se veiligheid hoog op prys gestel gaan word. Die jaarlikse Galeshewe Heredene se 10de jaarlikse glansryke diner is vanjaar gevier onder die tema om mekaar te omhels en te steun dryf ons opheffing. Jonk en oud het weer eens byeengekom om as mans mekaar aan te moedig en waardige rolmodelle te bied. Die Galeshewe Heredene is 'n gemeenskapsinisiatief wat daarop fokus om jong mans van verskeie besighede suksesvolle rolmodelle te bied en op te hef. Embracing and supporting one another is that we are trying to advocate the message that says that we are nothing without one another. So when you embrace me, when I embrace you, you uplift me. When you uplift me, we grow together. The black society grows. Die projek het 'n lang en kleurryke geskiedenis. But a lot of big-heartedness on the part of the organizer. He had a clear vision. He knew what he wanted to do,
And I think in my view, he actually pursued it relentlessly. Die eerstejaar mediese student Sabelo Sitole is een van die jong mans wat direk baat vind. I saw people in space I want to be, and I want to leave that footprint. And also, just, in the way you carry yourself, people see that and they want to emulate that. And so I always find that the best leaders, they lead by example, not by the things that they say. And obviously, by mentorship, I'm a product of mentor. Die Galeshewe Heredene is gereed om meer jong mans in Galeshewe en in die Noord-Kaap 'n hupstoot te gee, maar vra daadwerklike samewerking van gemeenskappe. Keith Suister, SAK nuus, Kimberley, Noord-Kaap. Ons het 'n propvol sportsegment en die weer vir môre bly ingeskakel. Die polisie in Gauteng ondersoek tans die moord op die plate joggie en aanbieder Warwick Stock, beter bekend as DJ Warras. Hy is vroeër vandag in die Johannesburg stad doodgeskiet. 3 onbekende verdagtes het glo op hom losgebrand kort nadat hy sy voertuig geparkeer het. It is alleged that the victim was approached by 3 unknown suspects after parking his vehicle, and they opened fire at him before fleeing the scene on foot. The motive for the shooting is currently unknown. No arrests have been made yet, and investigation is underway. Anyone with information that may assist with the investigation may contact Crime Stop line on 08600 10111. I'm still in shock. I haven't processed it officially. I've just touched his body. It's still warm. I don't actually have words. I don't know what to say. I'm broken, I'm shattered, because we know he was a voice for many people around the country and even around the world. He spoke out bravely about so many issues that not many people will speak about. It's truly a tremendous loss, not only to us as a family, but to a nation as well. Most of you know a selfless human being. Warwick would take his shoes off of his feet, his clothes off of his body for somebody. He was a very giving, open-handed human being. My mum is completely and utterly devastated. I love you. Be strong. There's a lot of people standing with you. I know that it's difficult and the next few days are going to be tremendously difficult. Dit is nou amptelik feestyd in die tuinroete. George het sy feesliggies aangeskakel en daarmee saam die vakansieseisoen aangekondig en die eerste George fees bekend gestel. Die hart van George is met kersliggies opgetower. Skares het in die middedorp byeengekom vir die langverwagte aftel en aanskakel. Ja, ons gaan ons geniet hier in George. Ons love George. Ek is gebore in George en lekker in George. Maar ons moet het geniet in George. Once you see these lights, then you know that it's that time. So I'm looking forward to have a great time with my family and relax. It's been a long year. We've been working very hard. So at least now we can let loose. I think definitely the music and like everything that goes on in George. I'm ready to dance on the dance floor in the front row. So yeah. We're gonna go to the beach. We're gonna go there and then we're gonna swim. Then we go to a restaurant and eat. You're looking forward to that? Yes. Maar vanjaar se vieringe strek verder as net die middedorp. Die George Fees bring ook 'n verskeidenheid aktiwiteite en sportbyeenkomste na Thembalethu en Pakkeldstorp. Is daar 'n gospel show hier in Unity Park en dan is ook maandag die langtafel. Dan het ons Dinsdag het ons ook die jazz festival in Kaptein Dikop in Pakkeldstorp. So dit is nie net 'n liggie aanskakel die jaar nie, dis baie meer. Die fees is 'n welkome hupstoot vir plaaslike toerisme, terwyl dit vir klein sakeondernemings ook 'n waardevolle handelsplatform bied tydens die besige feestyd. Blink begin vir die vakansieseisoen en 'n viering wat baie hoop jaar na jaar sal terugkeer. Tanya Krause, SAK nuus, George in die Weskaap. Dis dan al vir vanaand. Ons groet tot môre aan. Totsiens.
en hartlik welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref reën kom voor in die grootste dele van die land met wyd verspreide buie wat voorkom in die Oos-Kaap. 'n Koue front beweeg ook deur oor die westelike dele van die land. Lig tot matige wind kom voor langs die kus asook in die binneland. As ons kyk na môre, verspreide buie kom voor sentrale dele van die land met wyd verspreide buie wat voorkom in KwaZulu-Natal asook in die noordoostelike dele van die Oos-Kaap. Kom ons kyk na die weerwag wat uitgereik is. Daar's hewige donderbuie wat voorkom in die Oos-Kaap en dit strek tot in sentrale dele van die Noord-Kaap. Dit kom ook voor in dele van die Vrystaat asook in die Weskus. Daar is ook 'n weerwag vir môre uitgereik vir hewige donderbuie en dit kan lei tot kitsvloede, so wees asseblief versigtig. Ons minimum en maksimum temperature vir Gauteng 'n warme dag kan verwag word. Temperatuur in die hoë 20s, Pretoria te minimum van 16 en 'n maks van 27. Bronkhorstspruit se maksimum 26 grade. In Limpopo wyd verspreide buie kom voor, anders is dit warm. Bella se maksimum daar is 32 grade, Messina se minimum is 18 en 'n maks van 36. Dan beweeg ons na Mpumalanga, wyd verspreide buie kom voor, Skukuza se maksimum is 35, Standerton se maksimum is 28. In KwaZulu-Natal onthou die weerwag wat uitgereik is want dit kan lei tot kitsvloede, so wees asseblief versigtig. Dit is ook warm in hierdie provinsie. In die Oos-Kaap wyd verspreide buie, anders dit koel tot warm, Graafrenet se maksimum daar is 28 grade. In die Wes-Kaap gedeeltelik bewolkte toestande, anders kan 'n mooi dag verwag word. George asook Mosselbaai se maksimum is 22. In die Noord-Kaap 'n warme dag kom voor met verspreide buie in die noordoostelike dele. Carnarvon se minimum is 19 met 'n maksimum van 32. Terug na die binneland in die Vrystaat, wyd verspreide buie kom voor, so wees asseblief versigtig. Dit is ook warm in hierdie provinsie. Botha wil dit 'n maksimum van 30. Welkom se minimum is 17 en 'n maks van 27. Bloemfontein se maksimum is 25. Dan laastens Noordwes, 'n warme dag kom op voor in hierdie provinsie. Rustenburg se maksimum is 27 grade. Lichtenburg en Ottosdal se maksimum is 28. Mahikeng se minimum is 17.